verschillende types opstellen. Voor ons een opstel kan skryf, kom ons kyk eers na dinge wat jy moet onthou. Beplan jou opstel deeglik. Kies die regte styl, dit kan formeel of informeel wees, dit hang af met wie jy praat. Kies die tyd om in te skryf, die verlede tyd is gewoonlik die maklikste. Trek altyd 'n lyn aan die einde van jou opstel en skryf jou aantal woorde onderaan tussen hakies neer. Kom ons kyk nou na die struktuur van 'n opstel. 'N opstel het altyd 'n titel of 'n naam en ons onderstreep dit altyd. Dan begin ons by die inleiding. Dit is slegs een of twee sinne en dit is net een paragraaf. Begin dadelik met die storie. Moenie iets sê soos nou gaan ek vir julle vertel van nie. Dan kom ons by die liggaam van die opstel. Die liggaam of die storie bestaan uit ten minste twee of drie paragrawe. Dink aan twee of drie belangrike goed wat jy wil sê. Elke nuwe gedagte kom in 'n nuwe paragraaf. Dit noem ons nou die liggaam van jou opstel. Dan kom ons by die slot. Net soos by die inleiding is dit net een paragraaf lank van een of twee sinne. Hier maak ons storie klaar. Onthou, tussen al ons paragrawe laat ons altyd 'n lyntjie oop. Kom ons kyk nou na die verskillende tipes opstelle. Die eerste tipe opstel waarna ons gaan kyk, is die fiktiewe opstel. Hier moet jy jou idee oorweeg, deurdink en dan jou gevoelens en jou eie mening neerskryf. Jy moet jou verbeelding gebruik. Jy kan oor 'n idee of oor 'n lewenswaarheid skryf. Gee emosionele reaksies en gevoelens nadat jy baie mooi gedink het oor die onderwerp wat jy wil skryf. Jou storie moet logies ontwikkel en aan die einde moet jy jou eie mening vorm. 'N verrassende slot is altyd 'n goeie idee. Die volgende tipe opstel waarna ons gaan kyk, is die beskrywende opstel. Hier moet jy 'n woordprentjie skep. Onthou om beskrywende woorde, dit is nou byvoeglike naamwoorde, te gebruik. Dit sal jou storie baie lewendig maak. Maak ook gebruik van beeldspraak, idiome, leestekens, interessante taal en interessante paragrafering. Jy moet iets beskryf soos jy dit ervaar het. Gebruik al vyf jou sintuie. Ons sal nie net sê 'n kwaai hond nie. Ons sal dit eerder beskryf en sê die hond se tande lyk soos skerp naalde en sy oë blink soos blitse. Onthou jou vertelling moet altyd logies ontwikkel. 'N storie het 'n begin, 'n middel en 'n einde. Die karakters in jou vertelling moet ook lewensgetrou wees. Die maklikste tipe opstel om te skryf is seker die verhalende opstel. Hier gee jy 'n interessante, entoesiastiese en boeiende vertelling van 'n gebeurtenis, gewoonlik iets uit die verlede. Jy moet bloot vir ons 'n storie vertel. Dit is altyd goed om 'n treffende inleiding te hê wat die leser sal boei en lus maak om jou storie verder te lees. Jou storie kan fiktief wees of uit jou eie ervaring geskryf word. Jou storie moet logies ontwikkel en ook hier is 'n verrassende slot altyd 'n goeie idee. Die beredenerende opstel. Hier moet jy 'n gebalanseerde gesigspunt van beide kante van 'n argument gee. Daarna mag jy tot 'n gevolgtrekking kom. Jy kan gevra word om 'n opstel te skryf om verskillende standpunte te bespreek. Die vraagstel sal jou gewoonlik 'n paar feite oor die onderwerp gee en daar is gewoonlik argumente vir en teen 'n saak. Jy moet hierdie argumente vir en teen die saak bespreek en dan moet jy tot 'n gevolgtrekking kom
Maar hierdie gevolgtrekking moet objektief wees. Moenie kant kies nie. Die laaste type opstel waarna ons gaan kyk, is die verklarende of feitelike opstel. Dit is een van die moeilikste type opstelle om te skryf. Hier word feitelike navorsing aan die leser gebied. Jy bly neutraal en gaan slegs die feite weergee. Daar is nie twee kante van die saak, soos by die beredenerende opstel nie. Die feite moet akkuraat en objektief aangebied word. Gebruik die feite wat jy gekry het om 'n sinvolle argument te maak en tot 'n logiese gevolgtrekking te kom. Jy moet die leser lei tot insig en kennis. Bly neutraal en neem 'n objektiewe standpunt in wanneer jy by die slot kom.